Sjoe, ek gaan nie jok nie, ek het vermoed dat Toy my gaan weghardloop, maar ek het nie besef hoe ver sy my gaan weghardloop nie. Maar ja, dit was nogal lekker om myself bietjie te druk, maar definitief nie enige wêreldrekords wat gou in die toekoms gebreek gaan word van my kant af nie. Het jy gedink is 'n ou tannie speel? Ek moet sê mens hoor atlete in hulle 70 plus en dan dink jy, weet jy eintlik, ja, jy kan nie dink dat mense van daai ouderdom dit kan uitdruk nie. So ek het nuwe respek, absoluut. Het jy? Ek het glad nie, net nie vir 'n oomblik, dit is 'n ou tannie sport nie. Ja.